Goeiemôre en welkom by donderdag 6 Februarie 2020 se uitgawe van Kletskompas. Nou in ons nuus vandag gaan ons kyk natuurlik na 'n belangrike paar stories van die dag. Daar's nuwe nuus oor die coronavirus hier in Namibië. Ons gesels gou oor gister se hofuitspraak. Twee jongmans wat gister 'n eerste verskyning in 'n moordsaak gemaak het. Die moord wat daar in Suiderhof plaasgevind het. En ja, die groot Roger Federer, hy was hier in Windhoek. Ons gaan bietjie loer na van daai beelde. En dan gaan ons ook vir jou wys hoe jy op ons webwerf aan ons weeklikse meningspeiling kan deelneem. In ons onderhoud vandag kuier ons saam met Linda de Jager, natuurlik 'n baie bekende vervaardiger en ook 'n regisseur. Geniet die program. Met die golwe van ons land ontstaan. 5, 4, 3, 2, 1. Ons gesels in nuus en weer 'n slag in die nuusstoel vanoggend is Denver Kisting. Goeiemôre Denver. Môre Dani en goeiemôre aan ons kykers op Facebook. Is heerlik om terug te wees. Ons begin vanoggend by die coronavirus, natuurlik hier in Namibië, Denver ook groot ek wil nie sê heeltemal paniek nie, maar toe daar berig is dat daar 'n moontlike geval in Swakopmund is, was daar groot gesprekke op sosiale media en alles. Gister is 'n nuuskonferensie gehou en eerstens loer ons gou net na Dr. Kalumbi Shangula, dis die minister van Gesondheid en Maatskaplike Dienste, se opsomming van hoe die internasionale situasie tans daaruit sien. National media in recent days, the novel 2019 coronavirus, which started in Wuhan, China, has spread to many countries around the world. The World Health Organization has announced that as of yesterday, there are now 20,471 confirmed cases and 425 people have died as a result. With respect to the situation in other countries around the world, there are now 159 confirmed cases in 23 countries, that's outside China. There have been one death outside China, which occurred in the Philippines. Ons kollega Henriette Lamprecht was gister by hierdie nuuskonferensie en sy daai videogreepie geneem. Nou Denver, ja, ons het gesê daar was paniek en alles, maar die goeie nuus is nou dit is nie 'n geval van die coronavirus nie. Ek dink ons kan almal 'n sig van verligting slaak en baie dankbaar wees dat coronavirus nog nie sy of haar kop hier uitgesteek het nie, Dani. Nou die minister gister het ook gesê daar is voorbereidings getref, daar is nou skandeertoestelle byvoorbeeld by die Hosea Kutako internasionale lughawe. Hulle berig in een by die sentrale hospitaal hier in Windhoek en het ook die weermag gevra of hulle in geval van nood hulle veldhospitaal kan benut. Dit klink vir my of ons gerad is en is 'n goeie aanduiding van waar ons is en waar ons op pad is met betrekking tot openbare gesondheid in hierdie land. Volgende die groot uitspraak natuurlik in die land se hoogste hof gister in die verkiesingsgeskil spesifiek oor die presidensiële verkiesing gegaan het en om mee weg te trek speel ons net vir jou enkele belangrike grepe uit die uitspraak. The public impressions thus created by the ECN was that the use of EVMs after 2017 would in all likelihood be accompanied by checks and balances in the form of a paper trail, as had been mandated by Parliament in subsections 3 and 4 of Section 97. The reversal of this position, communicated to the Minister on the 26th February, as already seen, was not, despite the ECN's constitutional obligation of independence, impartiality and transparency, disclosed to stakeholders in the form of political parties, and indeed the public, as should have occurred. Whilst the applicants are entitled to rely on indications given by the ECN in December 2015 and February 2016, no further announcements were made on the issue, as foreshadowed in the statements relied upon by early 2019. And with the election approaching, it became incumbent upon the applicants to raise the issue well before at least mid-2019. Apart from the inadequate reliance upon the statements in December 2016 and February 2016, no explanation is forthcoming from the applicants as to why no inquiry was made on this issue
until a mere month from election day. This portion of the delay is thus not adequately explained in our view. The verifiable paper trail as the check and balance of the use of EVMs is not merely to appear to provide comfort to voters that their votes had been cast, as is inexplicably suggested by the ECN chairperson and the ECN's expert. The applicants have established very little in the way of irregularities or machine malfunctioning. The making of allegations of irregularities without properly establishing them is entirely unlike the position in the Kenyan case. The following order is accordingly made. A, the determination by the minister that the provisions of Section 97 of the Act were brought into force with the exception of subsections 3 and 4 of that section on the 17th October 2014 by government notice number 208/2014 is in conflict with the Constitution and is invalid. B, the aforesaid determination is set aside. C, the aforesaid setting aside and order of invalidity will take effect on 21st March 2020, unless the determination by the minister under Section 209 is withdrawn by the minister before such date, in which event it will take effect upon the date of such withdrawal. D, the validity of the election of office bearers elected under Act 5 of 2014 before 20th March 2020, and action taken by them is not affected by this order of invalidity. And finally, E, the first to fourth respondents are jointly and severally ordered to pay 2/3 of the applicant's costs, including the costs of one instructing legal practitioner and 2 instructed legal practitioners. The one paying, the others to be absolved. That was the judgment of the court. Nou Denver, die hoofopskrif vandag sê 'n bergpaar 'n muis. Dit is 'n bekende of dalk vir jou nie bekende Afrikaanse uitdrukking wat beteken daar was baie groot verwagtinge waarvan toe nie veel gekom het nie. Wat was vir die hof dink jy die belangrikste oorwegings hoekom daar besluit is ons moenie terug stembus toe gaan nie? Dis nog nie duidelik hoekom die hof tot daai slotsom gekom het nie. Van die grondbekende professor Nico sê ook daar was hierdie groot verwagtinge en die hof het ons aan die begin van die uitspraak die indruk laat kry dat omdat daar met betrekking tot die toepassing van die kieswet ongrondwetlikheid ter sprake was, dat die moontlikheid bestaan dat ons wel sou terugkeer stembus toe. Maar die hof het gelas, ons gaan nie die prosesse tot dusver ongedaan maak nie. Ons erken dat dit nie reg geskied het nie, maar voortaan moet ons verseker dat as ons van elektroniese stemtoestelle in enige verkiesing gebruik maak, moet dit met 'n naspeurbare papierspoor gepaard gaan. Ek dink die hof het oorweging gegee aan die finansiële implikasies, hoewel hoofregter Pieter Chibuti gesê het, dit kan nie die hof se enigste oorweging is nie. As die oortreding van die grondwet en van die kieswet van so 'n aard was, dat dit die demokrasie in die gedrang laat kom het, dan sou ons moes terugkeer stembus toe. Wat interessant was, hoofregter Pieter Chibuti het uit die staanspoor gesê dat hierdie 'n eenparige besluit namens die volbank was. So almal het mekaar gelyk gegee dat ons gee toe dit het gebeur, dit was hierdie gebreke, maar ons kan nie vra dat mense terugkeer stembus toe nie. Ek dink 'n mens moet dieper delf en mens moet dalk kyk wat die hof gelas het in vorige kiessake en kiesgedinge, hoewel die omstandighede dalk verskil het. Hoe beduidend die oortreding van die grondwet was en tot watter mate kon dit nie tot 'n herverkiesing gelei het nie. Nou ja, as 'n klomp mense wat saam met professor Nico dink ek wonder, maar hoekom, dit was dan nou nie grondwetlik nie, hoekom die weerstemming? Ek dink ons het in die insetsel ook gesien, in die eenparige uitspraak 2 baie belangrike dinge. Die hof het bevind die oppositie kon nie bewyse toon dat daar grootskaalse stembedrog of enigiets was wat met ander woorde beteken die uitslaa weerspieël nie, al is dit dalk nie 100% korrek nie, Namibiërs se wil nie. En die ander groot kwessie was kwessie van tyd. Die hof het
ook gesê, maar julle as aansoekers kon baie vroeër gekom het met hierdie aansoek. Inteendeel, julle kon enige tyd sedert 2014 die Hoërhof blootgevra het om die minister se besluit ongeldig te verklaar en die kans daarop sou 100% wees. So ons oppositie moet ook 'n bietjie selfondersoek doen. Op Dis bladsy hoe kan die jaar van selfondersoek. Die jaar van selfondersoek, soos jy inderdaad sê, op bladsy 3 van die koerant, vandag 'n eerste hofverskyning wat gemaak is gister hier in Windhoek, dis in verband met die tragiese moord daar in Suiderhof die naweek. 2 jong manne wat daar verskyn het, is Marcel Groenewald en Paulie Loods. Nou soos die kop ook daar sê, normale jong mense, 'n klomp mense daar buite wat sê, maar jy weet, dis gewone jong mense in ons gemeenskap, hoe gebeur sulke goed en dis meer. En die feit van die saak is hierdie goed gebeur. So met betrekking tot selfondersoek moet ons almal besef en eerlik daaroor wees dat almal van ons tot enigiets in staat is. So ek dink is belangrik vir almal van ons om individueel en gesamentlik selfondersoek te doen. Inderdaad, nou 'n groot gees was gister hier in Windhoek, 'n groot sportgees, Roger Federer. Ek meen hy's 'n ikoon in sport. Hy het by Staatshuis ingeloer. Terwyl ons gesels, speel ons vir jou van daai beelde. Andrew Poelman, ons sportverslaggewer wat baie mooi foto's ook daar geneem het en 'n video stukkie en dis meer. Nou ja, ek dink sulke positiewe boodskappe is net so belangrik vir 'n land as om vas te val in hierdie verskriklike negatiewe goed van misdaad ensovoorts. Natuurlik Dani, ek het gister 'n oproep gekry toevallig van 'n regsgeleerde wat gesê het as ek nie vir Roger Federer gister te sien kon kry nie, sê hy sou 'n hartaanval gekry het. Dit wys dat Roger Federer definitief in Namibië 'n groot aanhang geniet, baie bewonderaars het. Ongelukkig was hierdie 'n blitsbesoek, maar ons verneem hy het nie net maatskaplike bande ook in Windhoek en in Namibië nie, maar ook familiebetrekkinge. So ons is seker hy sal weer 'n draai kom maak. Inderdaad, ons hoop so. Nou Denver, my sak is bietjie plat. Ek sal nie Kaap toe kan vlieg om daai wedstryde te gaan kyk die naweek nie, maar as jy dalk 'n leser is of nou kyk en jy gaan soontoe, onthou stuur vir ons foto's en video's sommer daarvan. Ek deel ons dit met lesers hier op ons Facebook bladsy. Nou meer om af te sluit, ons het weekliks 'n aanlyn meningspeiling in 'n Republiek. Dis op ons webwerf. En die afgelope week se vraag het eintlik gegaan oor 'n registrasiefooie vir studente. Want die studente het gesê ons soek afslag. In een geval het hulle toe die afslag gekry en ons het gevra moet hulle of moet hulle nie. En die nee en ja vir alle studente, afslag vir almal wat gelyk daar was op 38,6%. En dan die antwoord ja, maar net vir werklike behoeftige studente was 22,7%. So Denver, we sien in die koerante ook weer vandag in van die ander beriggewing in die New Era byvoorbeeld. Hierdie finansiering van hoër onderwys, tersiêre onderwys is 'n groot kopseer in Namibië. En ons weet hulle het ook die geld nodig om die akademiese bedrywighede uit te bou, om navorsing te prioritiseer en om uiteindelik gehalte onder vir juis hierdie studente wat hierdie finansiële behoeftes het te verseker. So dis 'n moeilike balans wat gehandhaaf moet word. Mense verstaan die pleidooi van studente, maar mense verstaan beslis ook in watter posisie tersiêre instellings is wat hierdie geld baie dringend ook nodig het. Nou hierdie week gaan ons meningspeiling oor die coronavirus en ons uiteenlopende siening, so ons wys jou gou hier op ons webwerf, hoe kan jy deelneem aan die weeklikse meningspeiling? Nou as jy op die hoofblad is, moet 'n mens bloot 'n bietjie afblaai na onder toe om uit te kom by hom. As natuurlik nou nuwe nuus van die dag, stories in die koerante, advertensies natuurlik, en dan kom jy by praat saam en dan sal jy sien jou stem. So ons vraag was hierso, word 'n te groot bohaai oor die coronavirus gemaak? Jy kan kies tussen ja en nee. Die mense wat sê nee, dat ons moet baie bekommerd wees hieroor, hulle loop bietjie voor, 58%, en die persone wat sê ja, daar's 'n bietjie onnodige hysterie in die verband, 42%. En so jy kan na die webwerf toe gaan, dan druk jy daar ja of nee, en dan sal jy sien, hy verander sommer onmiddellik, om te wys jou stem is bygevoeg. En ons gaan vir jou nou gereeld op Kletskompas van hierdie fasette ook op ons webwerf wys. Denver, het was lekker om met jou te gesels. Dankie Dani, ek wil net sê, met betrekking tot jou stem, elke stem tel. Ons het gesien in die verkiesings, ons sien dit in meningspeilings, so moet nooit dink dat 'n enkele stem nie 'n verskil kan maak nie. Bly ingeskakel vir ons onderhoud. Onthou ons gas vandag, Linda de Jager.
golwe val. Ons land, ons taal. Enjoy extra flexibility with Extra View from DSTV. It lets you pop a TV up here, another over here, and one more up here. And great news, Namibia! You can now link up to 3 Extra View capable decoders and have the whole family enjoy their favorite shows in 3 different rooms at the same time, all under a single subscription. To find out more, visit dstv.com and enjoy extra viewing freedom for everyone. Met die golwe val. Ons land, ons taal. Nou Kletskompas gesels ons graag met 'n bekende Namibiërs en by ons vandag in die ateljee hier op die Kletsbank is Linda die Jager, bekende vervaardiger en regisseur. Hallo Linda. Hi Dani, ons ken mekaar mos so van destyds af. Ja, van universiteit af. Ons gaan nie vir almal daai stories vertel nie. Ons het mekaar as eerstejaars in 1990 ontmoet. Ja, nou Linda, jy's 'n nooi van Walvisbaai. Nou terwyl ek sê nou nooi, dink jy nooi is 'n ou tydse woord? Nee, weet jy, dat is my nogal iets moois aan die woord nooi, maar mens moet seker aanvaar op het stadium dat jy nie meer nooi is nie, so. Ja. Een van jou groot passies is bewaring en ons hier in Namibië ken ook vir Kasa, animasie karakter en dit was vir jou een van die projekte wat jou baie na in die hart gelê het. Ja, weet jy Dani, alles wat ek in Namibië doen is eintlik wat ek nou sal noem my passion projects, die projekte wat my werklik raak en roer. En dit is interessant, soos die jare verbygaan, ek dink jy ervaar dit seker ook raak goeders wat jou kinderjare kom al hoe sterker op. So, ja, Kasa was vir my 'n wonderlike skepping. Ek moet sê, ek begin myself deesdae beskou as 'n ideehuis. Ek gaan so 'n bietjie weier as vervaardiger en directing. So die idee het ontstaan by, ek sal dit baie kort hou, undercover investigation in Mozambique, rhino poaching. Dit was 'n geweldige, ja, ek het nog altyd gewonder wat was die groot keerpunt in my lewe, maar daai was om te besef dat ons miskien 'n wêreld in die gesig staar waar daar nie wilde diere is nie. En jy moet net deur 'n silent forest in 'n plek soos Mozambique ry om te verstaan op 'n vlak wat nie cerebraal is nie, maar regtig in jou vesel te verstaan wat dit beteken, daai silence. En dit sluit aan by ander belewennisse wat my bewussyn oor bewaring nogal laat groei het. En ek het hierdie geweldige magteloosheid in my gevoel toe ek daar terugry. Ek was regtig, na 10 jaar van investigative journalism, het ek nie meer my so goed aangetrek nie, maar dit het my verskriklik ontstel. En toe die mense met wie ek gewerk het op daai stadium, wat intelligensiebronne gehad het, vir my gesê, dis op pad na Namibië toe, dit was so 5 jaar gelede, dit's gonna start. En toe het ek gedink, wat kan ek doen? Want 'n mens voel, jy weet, magteloos, maar daar's altyd iets wat 'n individu kan doen. So ek het toe besluit, ek kan wat ek het bring na die tafel toe, en dit is 'n kreatiewe visie en idees. So in kort het ek toe 'n animasiekarakter met die hulp van die FNB Trust geskep en die Poepkewits Foundation. En toe daar 'n wonderlike groep mense aan boord gekom van die Legal Assistance Center. Daar was een individu wat bereid was om hierdie droom te help laat groei. Hulle het gesê as ek vir hulle hierdie conservation karakter bring met sy boodskap van anti-strooping, sal hulle dit na die remote communities toe vat. Dis in 4 Namibiese tale beskikbaar. Fantasties, want die idee is nie om die generasie te raak wat met hulle foontjies sit nie. Dis die arme mensies daar deur wat eintlik dis is wat jou ware vennootskap moet wees as dit kom by anti-strooping. Hulle is die ware vegters teen die hele stropery en as jy hulle nie bereik nie, het jou veld tog baie minder sukses waarskynlik op jou. Dis die ding, en weet jy wat, dit maak my baie trots om met die hulp van die Legal Assistance Center, ons het 7000 kinders in remote communities reeds bereik. So. Dis wonderlik. Nou, Linda se lyspassies, ek dink, is so lank, of is baie lank, en een van hulle is geskiedenis, so ek dink, mense sal jou seker, of vir altyd ook onthou vir die reeks wat kyk net gedoen het oor die grensoorlog, waarin julle ook met in Namibië baie van die onderhoude gedoen het. Hy is nou beskikbaar in Engels ook onder die naam Bush War. So geskiedenis eintlik is vir jou 'n ander groot belangsteller. Weet jy, dit is, en ek dink dis die wonderlike ding van met al die eise wat baie onstabiele beroep soos myne stel, het dit 'n geweldige geleentheid vir persoonlike groei. En jy groei eintlik in jou belangstellings in. En ek dink as jy sê daar's 'n lang lys van belangstellings, is dit bloot hoe ek blootgestel is aan idees weens my werk. Jy weet dit in wat jy doen. Jy leer jouself ken deur die jare en ander goed is. So ek het
ek het 'n dramagraad om te dink ek het begin belangstel in militêre geskiedenis is net amper moeilik om te glo. Maar in kort is dit wat my uitgebly het, wat my bygebly het uit daai era in die Bosoorlog en die Bushwar era, 'n groot impak op my gemaak is maar nie te dink dat dit my nie herinner aan hoe verskillend ons as mense is nie. Maar deurlopend was die boodskap wat ek daar uitgeneem het is hoe dieselfde ons is, hoe baie ons in gemeen het. En daaruit het ek 'n baie sterk sin vir, kan jy glo ek gaan dit sê, amper 'n patriotiese trots ontwikkel, om te dink dat ons daardie kompleksiteit so beredder het dat mense in 'n versoenende klimaat kan lewe. Nou jou ander passie ook op die oomblik, eintlik 'n onlangse projek waar jy betrokke by was, gaan oor water. En as Namibië is water hoor, dan dink ek as die reën val, dan jubel ons en spring op en af. As hy nie val nie, dan bid ons en ons is bekommerd. Maar die hele kommoditeit van water gaan internasionaal toenemend 'n groter en 'n groter kwessie raak en dis vir jou ook iets wat jou na in die hart lê. Kyk hierso, ek dink dankie vir die geleentheid om hierdie te sê, want as jy iemand op hierdie planeet is wat beweeg op hierdie planeet en as jy 'n sin vir jy gaan my moet help, wat is environmental custodianship in Afrikaans? Bewaarders van die omgewing. Jy vang my nou daar so kort. Ek sal dink aan hom. Jy's actually baie goeie onderhoudvoerder, hoor. Ekskuus, wat wil ek vir jou sê, oor die water ding. My goeders is maar seker, dis maar as jy 'n kreatiewe brein het waar jou sparks is. Ek was in Washington DC op 'n projek en toe het ek vir Strydom van der Merwe wat toe die sleutelkunstenaar was by die Smithsonian Museum gaan ondersteun, want ek het met hom verfilm. En hy toe daar so sy kwessies daar was land. Ek was trots op 'n mede-Suid-Afrikaner. Ek het mos beide. So ek wou hom gaan ondersteun. En toe het ek gekyk weer na sy werk en besef hoeveel respek ek vir sy werk het. En toe ek daar so in 'n Starbucks kafee sit met my ou servetjie, toe het ek neergeskryf, ek wil graag landskunstenaars nooi na Namibië toe, om te wys hoe wonderlik hierdie land se omgewings, wat is dit, policy is. Kyk, 60% van Namibië is mos onder bewaring. Die kwessie van water het toenemend in my gesigsveld begin inbeweeg weens 'n groep mense met wie ek werk in die Kaap wat probeer om die ondergrondse water te beskerm. En toe het ek gedink, wow, die insig wat ek toe daar in die middel van nêrens, jy weet maar so alleen mense in 'n ander land kan voel as jy van Namibië is ek het toe net hierdie ongelooflike sterk sin gehad dat ek baie graag wil deel wees van hierdie beweging om te sê, in steede van om ons almal is so, jy mis iets as dit weg is. Jy celebrate iets nie in die oomblik nie. En toe het ek gedink, okay, dis wat ek wil doen. Toe het ek vir Strydom genooi Namtip toe, lieflike wêreld, baie lief daarvoor. En dit bymekaar gesit, so ek is maar net die enetjie wat die vuur aansteek en dan kom die ander mense in en doen dit. En Strydom is baie gereken. Het die pragtigste skepings geskep rondom Celebration of Water. En dit het nou, die Travel News het 'n pragtige artikel in Junie daaroor. En ag ja, wat ek eintlik probeer sê is, dis my klein bydrae to start a conversation. Oor goeders wat ek voel, ja, ek glo vas, jy kan 'n verskil maak as jy wil. En ek moet sê, na ervaring soos die Bosoorlog, is dit nie meer 'n naïewe perspektief nie. Dis nou 'n bietjie meer informed. Om jy af te sluit, jy het ook 'n stukkie plaas in Namibië. Vertel ons ietsie van Rostock Noord. Rostock Noord, ja. Daar's Rostock Rits en dan's daar Rostock. Ek moet net 'n regstelling maak, dit behoort aan my en my susters en die Lou familie. Maar dit is 'n wonderlike ervaring om so geworteld te wees in jou geskiedenis, danksy my vader, wat nou vir ons verlaat het. Ek dink ja, dit sluit weer aan by hoe mens terugkeer na jou wortels toe. Dis 'n baie interessante plaas in dat hy vir 20 jaar net daar gelê. So deze sameloop van omstandighede is dit 'n bewaringsmekka moontlik. En die Rostockberge is baie wetenskaplike sê dis die beste plek in die wêreld om Cape vultures potensieel te reintroduce. So daar's baie interessante moontlikhede en ek beplan om en mag ek sê, en dit is nou ter afsluiting. Kies nou maar weer is wonderlike mense. Jy weet daai farming community waarbinne ek nou beweeg het, deur hierdie wonderlike twist of fate, is wonderlike mense. Dis die tipe mense wat nog die moeite sal doen om 'n paar skilpaadjies bymekaar te maak en dan 3 ure te ry om dit te gaan aflaai en te release. En ja, ek hoop ek kan in daai gemeenskap 'n plek vind om 'n bydrae te maak. Baie dankie Linda, dit was lekker om jou hier te hê. Selfde. Nou dis Linda de Jager
'n vrou wat jy moet dophou. Met die golwe val. Ons land ontstaan. Dankie dat jy vandag saam gekyk het en onthou laat weet ons ook altyd gerus wie wil jy hê moet ons nooi na ons kletsbank hier in Kletskompas. Nou ja, onthou hierdie foto's teen die muur hier in ons ateljee is lesersfoto's. Nou hoe om jou foto daar te kry? Eerstens moet jy dit vir ons stuur en ons moet dit in die koerant publiseer. So op die skerm wys ons vir jou waarheen jy kan WhatsApp of dan e-pos gebruik en die foto's is dan die weeklikse keuse deur die redaksie van 'n Republikein. En onthou, gerus stuur ook jou video, ons deel dit ook graag met ander lesers. Nou voortaan, elke Vrydag gaan Kletskompas uitspeel, so ons gaan van buite uitsaai, en môre saai ons uit vanaf die media kamp waar ons jong joernaliste wat deel is van ons skoolprojek touwys maak in ons bedryf.